vanaf vers 1. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het allemaal beveel om van hom al weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaakt het nie. Hy het so hard gehuil, dat die Egiptenaars en die mense in Farao'se paleis dit gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef pa werkelijk nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom, maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer, Josef, julle het my verkoop, en ek is in Egipte toegebring. Maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie, want God het voor julle uitgestuur om julle lewens te red. Dit is nou maar die tweede jaar van die hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor, waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het my voor julle uitgestuur om vir julle oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly en julle aan die lewe te hou, en sodat daar baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die Farao se raadgewer en as die bevelhebber oor sy huis en as die regerder oor die hele Egipte. Gaan dadelik na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regerder oor die hele Egipte. Kom na my toe, moenie talm nie. Kom bly hier in die gronde streek, dan is pa naby my. Pa en pa se seuns en kleinseuns, die klein vee en die groot vee en alles wat pa besit. Ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie, pa en pa se familie en almal by pa. Julle sien self en my broer Benjamin sien dit ook. Dis ek wat met julle praat. Julle moet vir pa vertel van al die mag hier in Egipte en van alles wat julle gesien het. Maak gou, bring vir pa hierheen. Toe omhels Josef sy broer Benjamin en hy huil. Ook Benjamin het op sy broers se skouer gestaan en huil. Josef het aan al sy broers gesoen en daarby hulle gestaan en huil. Eers daarna het hy sy broers met hom begin praat. Tot sover in die woord van die Here. Die verhaal van Josef is 'n baie unieke verhaal. Dis 'n verhaal wat 'n bietjie uitstaan as jy na die res van die verhale in Genesis kyk. Want jy sien in al die ander verhale, Adam en Eva, hulle seuns, by Noag, by Jakob, by Abraham, by Lot, by Isaac, is God 'n aktiewe karakter. Hy praat met die mense deur engele of direk. Hy praat direk, hy is 'n aktiewe karakter wat sê en dit gebeur. Hy doen selfs wonders, hy is betrokke by alles. Genesis skaap hy die aarde. Terwyl hier by Josef sien ons dat God is half meer op die agtergrond. God is nie as te ware 'n karakter in die storie nie. Daar word verwys na hom en daar word gepraat oor hom. Maar hy is nie soos in die ander verhale van Genesis 'n direkte persoon waarmee gepraat word en wat praat nie. En ek glo, dit maak op 'n manier die Josef verhaal iets waarmee ons kan vereenselwig. Want dit is ook God vandag by ons is. God is half agter die skerms, maar hy is die een wat die toneel geskryf het. God is nie meer vandag soos wat hy in die Ou Testament, of veral in die begin van Genesis, dat hy met 'n hoorbare, tastbare stem sommer praat nie. Soms gebeur dit nog, maar die meeste van die kere doen dit nie. Maar dit is hoekom ons met Josef kan vereenselwig, want God is die heeltyd ook in ons lewe half op die agtergrond, maar altyd daar. Altyd daar. Hy is altyd daar. Elke stap wat ons gee, elke ding wat ons doen, is hy daar. Want hy het die toneel geskryf en hy is naby ons. En hoe ongelooflik is hierdie toneel van Josef nie? Hoe baie karakterontwikkeling. Ons beweeg van 'n bedorwe tiener in hoofstuk 37, waar hy na sy broertjies toe gaan en sê, kyk, julle sal eendag almal voor my buig.
ek weet beter, ek weet meer, julle gaan alles vir my gee. Tot hier waar hy kom, as hierdie redderfiguur, wat intree en hulle hele lewe verander, deur te sê, kom na my toe, ek sal by julle wees. En nou kom ons vra, maar hoe beweeg Josef van 'n onvolwasse gelowige na 'n gelowige wat God se doel in sy lyding sien? En die antwoord is juist dit. Dis deur sy lyding. Waar Josef gestroop was van alles wat vir hom kosbaar is, waar hy net God oorgehad het. Waar ons so baie keer sien die teenspoed en voorspoed wat Josef beleef en op die einde waar Josef verander. Kom ons kyk 'n bietjie na Josef se verhaal. Soos wat ek genoem het, is hy die jongste van die 12 seuns op daardie stadium of die 11 seuns op daardie stadium. Hy is 'n bedorwe tiener en hy is sy pa se absolute gunsteling. En sy pa maak glad nie 'n moordkou van sy hart daaroor nie. Hy sê vir almal en hy gee vir Josef tot 'n kleed om te sê jy is my gunsteling. Jy is alles. En hoe Josef hierdie drome kry wat ons later agterkom van God is, maar hoe hy dit heeltemal op homself trek en sê ek is beter. Ek weet beter. Julle almal gaan voor my buig. Pa, ma, al my boeties, julle gaan voor my buig. En nou het dit vir almal vertel. Dat sy boeties op 'n stadium so kwaad word vir hom, dat hulle hom wil doodmaak. Hulle kies wel om hom nie dood te maak nie, maar eers in 'n put te gooi, en dan later verkoop hulle hom aan die Egiptenare. En daar gaan Josef weg as 'n slaaf. En hier begin die verandering. Een sekond is hy die geliefde seun. Die een wat alles met 'n klap van sy vingers kon kry. En die volgende sekond word hy 'n slaaf wat niks oor het nie. Wat moes gaan waar ander mense vir hom gesê het gaan. Wat gedoen het wat ander mense vir hom gesê het doen. In 'n split sekond verander Josef se lewe totaal en al. Maar Josef was verseker nie van God verlate nie. Ons lees in Genesis 39 vers 2, die Here was by Josef en dit het baie goed gegaan met hom. Want wat hier gebeur is, Josef word aangestel as die Potifar, een van die leiers van daardie tyd, se eie slaaf. En hy word later oor die hele paleis aangestel, oor Potifar se hele huis aangestel. So al gaan dit sleg met Josef, gaan dit beter as wat kom gaan. Al is Josef 'n slaaf, is hy nog steeds hoër as net 'n normale slaaf. So al gaan dit sleg met hom, is God se hand ook daar binne. Dan kom daar egter nog 'n kinkel in die kabel. Potifar se vrou begeer Josef en wil 'n buiteegtelike verhouding met hom hê. En Josef staan sterk. En hy besluit nee, hy gaan niks hiermee te doen word nie, maar die vrou skeer 'n stuk van sy klere af en gaan sê vir haar man, jou slaaf wou met my 'n verhouding hê. En omdat Josef 'n slaaf is, beteken sy woord niks nie. En net daar waar Josef op 'n redelike goeie plek was, word hy gegooi in 'n tronk. In 'n baie aaklige tronk. Sleg stikkend te neergegooi. Steeds lees ons egter in Genesis 39 vers 20 die volgende. Terwyl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom. Ons sien hoe die tronkbewaarder besluit om hom onder sy vleuel te neem en hom aan te stel en met hom tyd te spandeer. Ons sien dat Josef pligte kry wat hy meer sou van kry. Waar Josef aangestel word bo meerdere. So aan die een kant is hy in die tronk. Hy is op 'n baie slegte plek. Maar God gebruik nog steeds Josef baie direk. Ons sien hoe Farao
die koning van Egypte, sy bakker en sy skinker, na diezelfde tronk te stuur as wat Josef is. En elkeen van hulle droom die aand te droom. Ons lees dan in Genesis 40 vers 8, toe sê Josef vir hulle, God ken julle droom as sy uitleg. Let die mooi op. Hy gaan nie aan asof hy die eer het nie. Hy gaan nie aan asof hy hierdie drome gaan uitleen nie, soos wat hy gedoen het, toe hy jonger was nie. Hy sê, God sal hierdie drome uitleg. En so gebeur het ook, precies soos wat hy dit uitgelig het. En hy sê vir die skinker, wat die enigste oorlewende is in daai geval, onthou my as jy weer vir die koning werk. Onthou my asseblief. Die skinker vergeet eers van Josef, totdat Farao, die koning van Egypte, ook een droom kry wat iemand moet uitleg. Ons sien dan dat Josef Farao se droom uitleg en uit dankbaarheid stel Farao vir Josef aan as half tweede in bevel. As iemand wat rarig net onder hom sou wees. Hy is die uitvoerende beampte van die hele Egypte, word Josef. Dan sien ons nou soos vandag hoe Josef se broers in na Egypte toe kom om kos te koop en as hongersnood oor die hele land. Hulle herken hom echter nie, dis eers in hoofstuk 45, wat ons vandag gelees het, waar Josef vir hulle vertel wie hy is. En die reaksie en die houding sien ons, maar Josef het ontwikkel. Josef het totaal en al een nieuwe mens geword. Van een arrogante tiener, wat gedink die wereld skuld om iets, tot iemand wat sê, maar uit my leiding het ek geleer, uit my lyding kon ek vir julle iets gee. Die verhaal van Josef is een verhaal wat so maak. En dis baie keer ons lewens ook. Net as ons dink dit gaan goed, dan val ons ook mee af. Net as ons dink alles is maanskyn en rose, dan kom ons achter, dit is nie meer. En dis ons lewens. Daarom kan ons vashou aan Josef se verhaal. Die reaksie en die houding wat Josef het, is nie die reaksie wat die 17-jarige Josef sou gehad het, waar ons historie begin het nie. Hier sien ons een volwassen man, iemand wat nabe in God leef, iemand wat in die plek waar hy sy broers kon mee maak, net wat hy wil. Meer ons verwag dit. Ons verwag Josef gaan hulle uitwis. En ek dink allemaal van ons sou, as ons in Josef se skoene was en sy broers het om deur al die hel gesit, sal ons hulle voor die voet dood maak. Josef kies echter om het nie te doen. Hy kies om hulle te vergewe en ek wil hê ons moet daar vandag op fokus, voordat hulle jammer gesê het, kies om hulle te vergewe. Josef wat alles in sy hand gehad het om te doen, kies om hulle te vergewe, voordat hulle jammer gesê het. Ons wil so graag altyd die jammer hoor. Sê baie makkelijk, as die persoon nie self na my toe kom, en vir my sê, ek is jammer nie, sal ek hom nie vergewe nie. En van kleins af, sê ons ma vir ons, gaan sê vir die kind jammer. Nou wil jy nie jammer sê nie, want sy trek jou af van die oort op vir die kind, en sê van, sê jy is jammer. En dan sê jy, ja, ek is jammer. Maar eintlik gee jy nie om nie. Ons is so graag net hoor, ek is jammer. En die antwoord op die vraag, wanneer vergewe die Here jou, sal jy ook sê, wanneer ek jammer sê, wanneer ek berou het. Wat ons echter hier sien in hierdie verhaal, is dat Josef vergewe hulle, voordat hulle berou het. Hy vergewe hulle totaal en al, voordat hulle jammer sê. Ons sien dat daar is vrees by hulle, daar is een stuk bangheid by hulle. En hulle sou dalk later oorgegaan het om te sê, maar ons is jammer. Maar voordat hulle daar kon kom, sê Josef al klaar vir hulle, jy is vergewe. Julle is vergewe. Want ek sien wat God uit hierdie leiding gebring het. Ek sien hoe hy hierdie slegte daad van julle verander het in iets moois. Wat die verhouding tussen Josef en sy broers herstel, is nie een jammer nie, maar dis dat
Josef kon gesien het, maar God het hierdie stikkend wat hulle veroorsaak het, gebruik aan iets groter, iets beter. Ek kan het nou vergewe en vergeet, wat ek sien die doel hierachter. Hy het gesien, maar as ek nie hier al hierdie gemors gegaan het nie, dan sou ek nie nou julle kon red nie. So hy kyk na ander oë, na wat sy boeties met hom gedoen het. Hy kyk op 'n ander manier daarna. En omdat hy kyk deur God se oë daarna, kan hy vergewe en vergeet. Want hy sien die uitkoms op die einde. Die gedagtes aan die gebeurtenis word nie meer iets van seer en pyn nie. As Josef terugdink daarna, voel hy nie meer soos die verwerpte slaaf, die boetie wat gespot is en verkoop is nie. As hy terugdink aan alles wat verkeerd gegaan het, dan dink hy hoe die Here gereageer het. Gemeente, is dit nie waar ons moet kom nie? Dat as ek dink aan hoe almal my seer gemaak het, dat ek nie sal dink met 'n stik in 'n hart nie, maar dat ek God se hand daar binne sou sien. Want dan en dan alleen kan ons vergeet en vergewe. As ek besef, maar God het alles uit laat werk soos wat dit moes uitwerk. Berou en jammer sê herstel nie die verhouding nie, maar die feit dat Josef besef het die kwaad wat die ander aan hom gedoen het, het God geonderskep in die goeie. As ek dan besef dat die kwaad, seer en pyn wat ander aan my doen, deur God verander word in oorwinning vir my, hoekom sal ek kwaad word vir hulle? As ek besef dat alles wat hulle teenoor my gedoen het, ten goede uitwerk vir my, moet ek nie vir hulle gaan dankie sê nie. Staak 'n bietjie moeilik. Maar sal dit nie die wêreld 'n baie interessanter plek maak in plaas van as iemand jou leed aandoen vir hulle kwaad is, na hulle toe gaan en sê maar dankie, want hieruit het ek geleer nie. Josef het die groter prentjie gesien. Hy was die voorbeeld van die tekst wat ek so 2 weke terug oor gepreek het, Romeine 8 vers 28, wat sê, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy wil geroep is. Mag ons daar kom, gemeente. Want tot die mees akligste seer het God ten goede laat uitwerk. Ons sien hoe sy boetes in vers 5 hulle sê, want God het my voor julle uitgestuur om julle lewens te red. Josef het hier dat al die seer kry om nie op 'n punt gebring waar hy stikkend en kwaad is nie, maar op 'n punt gebring waar hy sy boeties kon help. Dat al hierdie seer nodig was dat hy op die einde almal kon red. God het die slegte wat sy broers aan hom gedoen het, gebruik vir die positief, al was daar seer. Ek dink die seerste seer kry wat ons kan hê, is wanneer ons nie besef of verstaan hoekom mense ons seer maak nie. Die ondenkbare, die seer wat gebeur wat ek regtig nie verstaan nie. Maar as ek met die houding in die lewe ingaan, dat hierdie seer wat nou oor my pad gaan, hierdie seer wat nou hier is, God se hand kan hierdie verander in iets moois. Ek bid so dat ons daar sal kom, dat ons sal vrede vind, dat ons daar die seer sal aanvaar en aanbeweeg. Dat as ek wonder, hoekom het hy of sy my gelos, my verneek, hoekom het hulle my ingedoen, dat ek vrede sal kan vind. Want ek weet, God se plan vir my is om dit ten goede te laat uitwerk. Daar's 3 lesse wat ons uit hierdie verhaal van Josef leer. Die eerste een is, ons sien dat daar groei plaasvind in Josef. Ons sien, deur hierdie op en af, op en af, op en af, kom dit by 'n plek uit, waar hy verander, waar hy sterker word. Waar Josef nie meer die persoon is
wat hy was. Dat in hierdie maal, in hierdie seer, ontmoet ons een nieuwe mens. Dat in die sleg, hierdie leiding ons transformeer. Al glo ek dat Josef, baie keer te midde van hierdie seer, sy vrou, hier my hoekom. Ek verdien die mos hierdie nie. Dat hy keer na keer al kwaad sou wees vir God, en sê, maar Heer, hoekom het jy my alleen gelos? Dat hy op die einde kom en sê, maar ek sien die trapies tot hier. Ek sien ek moes hierdeur gaan, om het te besef. Gemeente, ek dink dus, die definisie van een volwassen Christen, om Godse hand te sien, tot in die moeilik. Ons het vandag besef dat ons deur pijn groei. Dat ons groei in die tyd waar het zwaar is en van seer kry. Dat soms is het al waar ons leer, wanneer niks sin maak nie, wanneer ek gestroop is van alle mooie antwoorde, wanneer ek gestroop is van my ego, wanneer ek gestroop is van alles wat ek het, waar ek stikkend lê op my bed en niks meer weet nie. Dat God die enigste een is wat ek kan hom vashou. Is waar ek leer, is waar ek sterker word. Die tweede ding, wat half aansluit by vorige een is, dat as ons glo, as ons sê ons is kinders van God, gaan ons leven nie altyd maanskyn en rose wees nie. Dit gaan nie altyd maklik wees nie. Daar gaan ops wees en daar gaan as wees. Daar gaan kere wees wat ek voel soos 'n slaaf in die tronk en daar gaan kere wees wat ek voel soos 'n heerser. Maar ten einde sal alles goed uitwerk vir die wat hom lief het. Al verskil my en God se goed baie keer. Dat God by ons sal wees. Dis wonderlik as Josef hierdie verhaal vertel, noem hy nie van die stryd en die pyn nie, hy noem nie die ops en die afs nie, hy praat net van God se voorsienigheid. God wat reeds geweet het wat gaan gebeur, God wat reeds geweet het, hy gaan verlossing bring, God verander die stikkende lewensverhaal in oorwinning. Ons het vandag hoor, maak jy saak waar jy is vandag nie. Dalk as jy vandag, voel jy soos die slaaf, wat alles verloor het. Dalk as jy vandag, voel jy soos iemand in 'n tronk vasgevang, soos Josef. Dalk voel jy verwerp deur jou familie, jou gesin. Dalk as jou gesin vandag kon, sal hulle jou ook verkoop het as 'n slaaf. Dalk voel jy vandag soos 'n heerser. Dalk voel jy vandag soos tweede in bevel en alles gaan goed met jou. Mag ons hoor vanmôre, God is by jou. Soos wat hy by Josef was, deur al hierdie op en af, is hy by jou. Maak nie saak of jy op of af is nie. God is betrokke by jou. Dan die derde en die laaste ding. Daar kan genesing plaasvind. In ons verhaal sien ons hoe daar 'n stikkende familie is. Waar daar voorgetrek was, waar daar een scheiding plaasgevind word, waar daar mense weggestuur is, waar daar hartseer is, waar daar tot haat was, sien ons hoe God intree en die stikkend gebruik om allemaal te red. Dat daar genesing in hierdie gesin en hierdie familie kom. Dat hulle by mekaar uitkom en sê, maar nou kan ons vorentoe beweeg. Nou is ons genees. Nou is ons nie. Daar vind 'n ongelooflike herstel van 'n familie plaas. Omdat een persoon, omdat Josef besef het, hy kan eerder wraak neem, maar hy het gekies om dit nie te doen. Dis die wonder. Omdat een persoon besluit het, ek tree in. Ek kyk anders na die verhaal. Verander hierdie hele story. Radikaal. Ons dink altyd as ons seer gemaak word, moet ons terug seer maak. As iemand ons seer maak, moet ons twee keer erger hulle seer maak. Of ons kies om hulle nie te vergewe nie, want dan, ons voel, as ek iemand vergewe nie, dan hou ek 'n stuk terug. Al wie jy terughou is jouself.
Maar ons dink dit. Kan het wees dat God juist dat jy, al is jy die een wat seer gekry het, wil kies om hierdie situasie reg te maak? Dat jy wat op die volgende geleentheid kan kies om seer te maak, dit nie doen nie. Dat jy kies om te vergewe, nie omdat hulle vergifnis gevra het nie, maar omdat jy die groter prentjie sien. Is dit nie tyd dat ons self genees nie? Dat ons 'n bietjie gaan kyk na ons verlede, waar ek nog 'n wrok dra, waar ek nog kwaad is, waar iemand my seer gemaak het, en ek kyk terug na my lewensverhaal en ek sien, maar al hier goedjies is net trappe tot God se einddoel. Dat ek vandag, as ek jy uitstap, iemand kan bel en sê, ja, jy het my seer gemaak, maar ek vergewe jou. Ja, ek dra 'n wrok al teen jou vir hoeveel jaar, maar dis nou klaar. Want ek sien God se hand ook binne die seer wat jy vir my veroorsaak het. Dat ons sal kyk in ons gesinne en ons families, dat ons na mekaar toe sal gaan en sê, maar ek sien die groter prentjie en ek weet dalk nog nie wat dit is nie. Ek verstaan nie hoekom het jy my so seer gemaak nie. Maar ek weet God is hier in beheer. Is dit nie dalk tyd dat ek gaan kies om te vergewe, al was ek nie die een wat verkeerd gedoen het nie. Dalk met ons is Josef deur God se oë kyk na wat gebeur. Mag ons deur die oë van Jesus kyk na die pyn in ons lewens. Mag ons die week moeite gaan maak om 'n bietjie te gaan oopkrap waar dit nodig is. En dalk soos Josef op 'n ander manier reageer as wat daar verwag word van ons. Amen. Kom ons sluit dit af.